Maar welkom, lieve gemeente. Het is so lekker om so ook saam met jou te wees. En my wens vir jou is dat jy daar waar jy is, sal beleef dat die Heere jou baie, baie innig lief het. En dat hy by jou leven betrokken is. Ons is by die laaste sondag van ons preekreeks oor Paulus die eerste brief aan die gemeente in Korinthe, met die thema groter as. En ek bid dat jy ook in hierdie tyd sal beleef. Dat God ook jouw leven groter as, mooier as, dieper as droom. Daar is hele paar afkondigings waar ek jou graag wil herinner. Ons bid vir Sanette Wet. Sanette, ons dink steeds baie aan jou met baie liefde en in ons gebede. Marty Westhoff, Marty, Therese, ons dink baie aan julle, aan jou mami Therese. En dat sy, dat het so goed gaan met haar, en dat jylle ook die Heere se liefde sal ervaar. Kobus Oosthuizen, Kobus, ons bid vir jou, mag jy ook ervaar dat die Heere nabij aan jou is, en dan ook Ilse Groenewald. Ilse, ons dink ook met baie liefde aan jou, en ons bid vir jou, dat jy ook sal ervaar, dat die Heere jou lief het, en dat hy baie nabij is. Ons bid natuurlijk ook in hierdie tyd steeds en elke dag vir die impak van die virus op ons land en op die wereld. Dan nooi ek wyke 113, 114 en 115, want ek herinner julle aan die lekker Zoom-kuier vir sondagoggend om 10:30. So as jy ook op 'n ander tyd die diens kyk, 10:30 sondagoggend gaan ons bietjie saam kuier. Net vir 'n klein rukkie, maak seker net jou koffie naby en dan kan ons net hoor hoe gaan dit met mekaar, want ons mis mekaar toch en ons koffie kuier na kerk. Ek herinner jou aan die Bybelskool, wat weer begin het die afgelope donderdag, maar as jy nie by die eerste week kon wees, nie maak het glad nie saak nie, jy is steeds baie welkom om by die ander weke te wees. En dit gaan oor die wonderlike gebed wat Jesus ons geleer het, die ons Vader, en hoe ons met nieuwe oor daarna kan kyk. Dit is 6:00 donderdag, as jy graag, 6:00 die aand, as jy graag daarvan wil deel wees, stuur die e-pos aan Arno, sy e-pos adres is hier op die skyfie, en vra net vir wat hy ook vir jou die skakel sal stuur, om deel te word van die Zoom Bybelskool. Jy het nog 2 dae om 'n spesiale fotoetjie te neem, en vir ons te stuur. Dit hoef nie hoë kwaliteit te wees nie, spesiaal in die sin van dat het vir jou iets beteken. Dat het vir jou een mooi oomblik was wat jy waargeneem het. Aarsblaar of enige iets wat vir jou kosbaar is. Nog 2 dae met vir jou vir ons te stuur en dan gaan ons onze virtuele foto-uitstelling aan mekaar sit en gaan ons dit dan ook met die gemeente en so met die wêreld. Ons vra steeds 'n bietjie hulp vir ons gaste wat by St. Wilfrid se huis gaan en by wie ons ook baie betrokke is. Die verhale van Lazarus en Stryk is op ons webblad en ons nooi jou om daarna te kyk. Dit is 2 van die manne wat daar woon wat gevoel het dat hulle 'n geleentheid gegee is in hierdie virus om of tyd van virus om weer hulle lewens op 'n nuwe manier. En dit is wonderlik. Dit is 'n storie van genade. En dit sal so spesiaal wees as ons as gemeente hulle ook kan help met hierdie nuwe begin. As gelowiges glo ons mos aan 'n nuwe begin. En hier is 2 mense wat dit naby aan hulle self beleef het. Wat ervaar het, jy sal hoor as jy na die video's ook luister op Facebook en op ons webblad, hulle ervaring is dat hierdie virus wat soveel hartseer gebring het, toch ook vir hulle genade gebring het. En hulle het Godse genade in die donker gesien. En kom ons wees deel van hierdie nuwe begin. As jy dalk iets anders kan gee wat nie op die lysie is, nie is jy ook baie welkom. En dan vir die gesinne en vir kindertjies wat die gesinsdiens mis en wat daarna verlang, is hier ook 'n skakel na gesinsdiens liedjies toe. Dit is ons afkondigings. Vriende, ons luister saam na Wim, as deel van ons voorbereiding vir volgende diens, so jy kan stil word, net daar waar jy is, jou oor toe maak of net luister, terwyl Wim vir ons prachtige gedeelte
speel. Ek groet jou vanoggend in die naam van die Here, dat sy vrede, sy liefde, sy genade en soveel oorvloed oor ons lewens uitstort. Mag jy die genade ook beleef. Kom ons word stil. Here, U wat ons eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons uit U gebore, uit die bron van liefde leef. Amen. As daar kinders is wat vanoggend kyk, wil ek so graag vir julle story vertel, maar dis een story wat geskryf is deur Tolstoy, baie van julle sal dit ken, en dis een story wat ook vir ons groot mense is. En dit gaan oor die skoenmaker Martin Avedic. Martin het in een klein kelderkamer, het hy sy skoenmaker winkelkie gehad. En die winkelkie het so klein rij vensterkies gehad, wat net so boor die straat kon uitkyk.
en elke dag is Maarten werk. Dan kon hy naar die straatse kant toe kyk en dan sien hy die mense voorbij loop, maar hy sien net hulle skoene. En baie van die skoene het hy herken, want hy die skoene gemaak. Maarten was baie eensam, maar hy het baie tye in sy dag gebruik om met God te gesels. God was sy gespreksgenoot. En toe het Maarten baie daarna begin verlang om Jesus te sien. En een nacht droom hy dat Jesus vir hom kom sê dat hy die volgende dag tog die straat moet ophou, want hy gaan hom kom besoek. En die volgende dag is Maarten gereed en hy maak sy huisie skoon en hy het koolsop en melkpappies gemaak en 'n broodjie gereed gemaak. Dis al die kos wat hy in sy huis het. Maar dit maak hy gereed vir hierdie spesiale besoeker. En die hele tyd hou hy die voete dop wat verby sy winkeltjie loop. Terwyl hy so dophou, sien hy, daar gaan ou Stepanovic staan voor sy winkeltjie. Stepanovic is 'n ou man, hy is 'n straatveer en hy en Maarten ken mekaar al baie jare. En hy weet sommer, Stepanovic is baie, baie moeg. En hy nooi hom in om net 'n bietjie warm te word. En Stepanovic drink koppie tee op tee op tee en later is al Maarten se tee en suiker. Maar hy luister aandagtig na al die stories wat die ou man vertel. Hy skaars weg, toe sien Maarten 'n ma met 'n klein babietjie wat in die muur gaan sit in die oorkant van die straat. En hy kan sien dat sy probeer om hierdie babietjie teen die koue te beskerm. En hy gaan uit en hy nooi hulle in. Hy sê, kom tog in. Hier by my is daar ten minste 'n vuurtjie. Hier kan jy 'n bietjie warm word. Maar die babietjie hou aan huil en die babietjie huil verskrik. En hy vra vir die ma, is die babietjie siek? En sy sê, nee, die babietjie is nie siek nie, die babietjie is verskriklik honger. En dan gaan haal hy die melkpappies wat hy gemaak het. En hy gee dit vir die babietjie en hy gee dit vir die ma. En na 'n rukkie is hulle klaar geëet en hulle is warm en hulle is dankbaar. En hulle verlaat sy winkeltjie. Dit het nou al middag geword. En Jesus het nog nie gekom nie. Hy wonder of hy verkeerd verstaan het. En terwyl hy daaroor wonder, kom 'n seentjie in sy winkel ingehardloop. En hy vra vir hom wat is fout en die seentjie sê nee, daar is 'n klomp polisie wat agter hom aanhardloop. En of hy net 'n bietjie hier kan skuil. Natuurlik sê Maarten en hy laat hom in sy winkeltjie wegkruip en terwyl hy daar wegkruip, gee hy vir hom die laaste bietjie kos wat hy gehad het. Hy gee vir hom die broodjie en daar was nog 'n bietjie van die koolsop. En die seentjie het geëet en terwyl hy eet, vertel Maarten vir hom 'n klomp stories om hom te help om te vergeet van dit wat nou net so sleg met hom gebeur het. Toe die seentjie uiteindelik weg is, het dit donker geword. En Maarten se hart is 'n bietjie seer, want hy besef dat Jesus nie meer gaan kom. En hy het besef, hy het eintlik maar net dit alles gedroom. Hy gaan sit oudergewoonte by sy stoel, sit sy liggie aan, sy leeslampie en hy vat sy Bybel en hy maak dit oop. En dit val oop by Matteus 25. En daar lees hy, ek was honger en jy het my iets gegee om te eet. Ek was dors en jy het my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling en jy het my gehuisves. Vir sover jy dit aan die geringstes gedoen het, het jy dit vir my gedoen. En toe verstaan Maarten, hy het met groot blydskap opgestaan. Jesus het hom kom besoek. In die straatveer, in die mama met haar babietjie en in die seentjie wat weggaan. Het Jesus hom kom besoek en was hy wel baie, baie naby aan hom. Vir ons verootmoediging luister ons na die Deselied Ubi Caritas, waar daar liefde is en deernis, daar is God. Maarten Avedi het jy beleef, waar daar liefde is en deernis, daar is God. Ons luister na die lied, en dit is ons verootmoediging,
maar het is ook vanochtend ons geloofsbelijdenis. Heere, het is vir ons so goed om te weet dat U ook vanoggend by ons is. Dat U, waar ons ook al is, ons liefdevol omhels. Dat U vir ons goed is. Dat U ons in U groot liefde aanvaar. Dat U vir ons omgee net soos wat ons is. Dat U met baie deernis na ons kyk. U ken ons vrese en ons blydskap. U ken ons bekommernisse en dit van ons uitsien. Ons bid vanoggend vir mekaar. Ons bid vir elkeen wat eensaam is. Vir elkeen wat bang en moedeloos is. Vir elkeen wat bekommerd is oor die toekoms, of oor hulle kinders of oor hulle ouers. Ons bid vir elkeen wat bly is oor iets mooi wat in hulle lewe gebeur. En vir elkeen bid ons, Here, dat ons daar waar ons is, in ons eie soortige omstandighede sal beleef, dat U naby is en ons liefhet. Ons bid vanoggend vir ons land, Here. Ons bid vir die kinders wat skool toe gaan nie, waar daar so baie kinders en onderwysers siek geword het. Ons bid vir ons regering, wat groot besluite moet. Voortdurend ons bid vir
voor onze economie. Ons bereidt u op een manier in ons land zal ingrijpen wat verrassend en niet en mooi is. En wat weer hoop gee. Ons bid voor al vanochtend, voor allemaal wat ziek is als gevolg van die virus. Wat bang is. En wat al baie ernstig in een hospitaal is. Ons bid voor al die medische personeel wat elke dag bang in hospitaal toe gaan. Wat skryf hulle langer ure werk as wat hulle nog ooit in hulle lewe moes werk. Wat hulle self so uitgeput is, hulle gestel so afgebreek is. En dat hulle bekommerd is dat hulle en hulle eie mense siek word. Ons is dankbaar vir hulle, Here, vir hierdie mense wat soveel baie, soveel van hulle self gee. Ons bid vir hulle dat hulle in nabyheid sal beleef en dat hulle sal beleef dat U vir hulle nuwe krag gee. Dat U hulle laat vlieg met arendsvlerke. Ons bid vir almal wat in hierdie tyd hulle werk verloor het of wat met klein besighede sukkel om weer aan die gang te kom. Ons bid dat U sorg vir hulle groot en verrassend en nuut sal wees. En nou, Here, bid ons dat U toch met ons sal praat vanoggend. Ons verlang na U woorde, ons verlang na U stem. Ons verlang daarna om U te hoor. Amen. Soos ek gesê het, is ons by ons laaste gedeelte in ons preekreeks. En ons kyk na die gedeelte van 1 Korintiërs 11 tot 14. Maar vanoggend gaan ek fokus op 1 Korintiërs 13, die baie bekende, lieflike gedeelte, maar net iets oor die voorafgaande tekst. In 1 Korintiërs 12 praat Paulus met die gemeente oor die verskeidenheid van gawes. Die gemeente het een verskeidenheid van gawes die die gees ontvang en party van hulle kan mooi preek en ander kan profeteer en ander kan bid vir geneesing en so. Die probleem is dat hulle mekaar begin, hulle self met mekaar begin vergelyk. En hulle begin om mekaar te meet. En hulle begin om alles te kategoriseer. En om te sê, maar hierdie gawes is belangriker as daai gawes. En daarom is ek 'n bietjie meer geestelik as jy. En jy is nie so geestelik soos ek nie. So jy het 'n bietjie van 'n ander plek in die gemeente. En duidelik het jy nie so spesiale gawes soos ek ontvang nie. En Paulus is baie ontsteld hieroor. Hy sê, julle is toch groter as dit wat julle hier doen. Weet julle dan nie dat die gawes 'n geskenk is van die Gees? En dat elke gawe spesiaal is. En dat elke gawe belangrik is. Hy gebruik die beeld van die lichaam. En hy sê, daar is nie een deeltjie aan die lichaam wat minder belangrik is as 'n ander deel. Jy kan toch nie vir die klein toontjie sê, hy is nie so belangrik, soos wat die vinger byvoorbeeld is. En so gesels hy met hulle. En hy sê, julle is meer as dit wat julle hier doen. As hierdie vreemde vergelyking wat julle met mekaar tref, dan sê, maar kom ek plaas vir julle bietjie alles in perspektief. In die laaste vers van 1 Korintiërs 12 sê hy, leer julle toch toe op die beste genadegawes. En dan sê hy, ek wys vir julle wat nog die allerbeste is, 1 Korintiërs 13. En ek lees daar vir julle paar verse. Vers 1, nou wys ek julle wat nog die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie. Het ek een stuk klinkende metaal en een galmende simbaal geword. Al het ek die gave van profesie en ken ek al die geheimenisse en besit ek al die kennis en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek alles wat ek het aan ander uit en al gee ek my lichaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, dan baat het my niks. Vers 8, die liefde vergaan nooit. Maar die gave van profesie sal verdwyn en die gave om ongewone tale en klanke te gebruik sal ophou en die kennis sal uitgedien raak. Die laaste vers. En nou, geloof, hoop en liefde bly. Hierdie drie. En die grootste hiervan
is die liefde. Ek het net terwyl ek van tyd nie die hele wonderlike boodskap gelees nie, maar ek kan het gerus later vandag weer alleen deurlees. Nou bly geloof, hoop en liefde, en die grootste hiervan is die liefde. Toe ons vir die eerste keer Italië toe reis, toe besluit ek om my voor te berei op hierdie reis. Ons gaan nie vir baie lank daar wees nie, so ons wil natuurlik hier dit elke dag moet tel, elke dag moet saak maak. En ek kry toe baie oulike boek, is geskryf deur die Italianer, Beppe Severini, en hy skryf dit vir besoekers aan Italië. En die boekse naam is baie oulike boek, hy is die journalist, maar hy skryf ook humoristiese boeke. En die boekse naam is La Bella Figura, A Field Guide to the Italian Mind. En dis oorlewingsgids vir elke besoeker aan Italië. Maar dit wil ek 'n klomp goed verhelder, so dat as mens Italië besoek, dat jy die mooiste en egste Italië beleef. Hy begin sy boek met die woorde. Hy sê om Italianer te wees is 'n voltydse werk. Vir geen oomblik vergeet ons wie ons is. Hy skryf 'n klomp grappige goed oor Italianers en hoe hulle die lewe sien. En dan skryf hy die uitdrukking Never judge a book by its cover. Hy sê geen Italianer sal dit verstaan nie. Hulle beoordeel 'n boek volgens sy buiteplat, 'n politikus volgens sy mooi glimlag, 'n man volgens sy kantoor of volgens sy kar, ekskuus, 'n prokureur volgens sy kantoor en mense volgens hulle titels. Nou hierdie boek laat my so 'n bietjie dink aan Paulus se boek aan die gemeente in Korinthe. Dis ook geskryf as 'n oorlewingsgids, Paulus se skrywe vir die jong gemeente. En hy wil vir hulle 'n klomp goed verhelder. En net soos Beppe in sy boek oor Italianers, herinner Paulus hulle daaraan, dat om 'n gelowige te wees is 'n voltydse iets. In laasweek se tekste sê hy onder andere, jy kan nie 'n bietjie aan God behoort en dan weer op 'n manier leef wat duidelik is dat jy nie aan God behoort nie. Jy moet 'n keuse maak. Jy moet besluit aan wie jy behoort en dan is jy dit voltyds, die hele tyd. En dan sê hy, jy kan, hy sê ook vir geen oomblik mag ons vergeet wie ons is nie. Ons is primair, in die eerste plek, altyd God se mense. Nou, net soos die Italianers het boek volgens sy buiteblad beoordeel en mense volgens hulle titel, so sien ons in 1 Korintiërs 12 dat die gemeentelede mekaar beoordeel volgens hulle gawes en besluit wie is belangriker en wie maak meer saak. En dan skryf Severini, kom ek maak een ding vir julle baie duidelik. Julle Italië is nie ons Italië nie. Hy sê, hele Italië is 'n plek met sagte heuwels in die sonsondergang, en rooi wyn, en wynplase, en olyf, en suurlemoenbome. Hy sê, in werklikheid is Italië 'n labirint. Dis fascinerend, maar is verwarrend, en dis kompleks. Paulus skryf vir die gemeente in 1 Korintiërs 12, julle fokus op die verkeerde goed. Julle maak die verkeerde dinge belangrik. Julle maak asof dit noodsaaklik is, terwyl die lewe eintlik oor iets heeltemal anders gaan. Julle maak die lewe baie kleiner. Die Christene in Korinthe klink soos toeriste in Italië, wat fokus op die sagte heuwels en die rooi wyn in die olywe, terwyl dit eintlik oor iets heeltemal anders gaan. Terwyl Italië se hart eintlik in iets anders is. Hierdie iets heeltemal anders. Hierdie iets wat Paulus sê wat die allerbeste is. Hierdie iets wat jy glad nie mag misloop nie, maar wat jy doen as jy op die verkeerde goed fokus, is die liefde. Paulus sê in 1 Korintiërs 13, alles gaan verbygaan. Hy sê om in verskillende tale te praat, en om al die kennis te hê, teologiese kennis, en allerhande ander kennis, en om besondere gawes te kan hê, en om te kan preek, en te profeteer. Paulus sê, dit gaan alles verbygaan. Iemand gebruik die beeld van sandkastele.
Jullie weer die sandkastelen wat kinders so graag by die see bou, en wat ouers saam aanbou, en wat hulle met skulpies en dryfhout en allerhande goed versier. Hy sê net so bou ons aan die kerk. En ons maak het mooi op allerhande maniere en aantrekkelijk vir mense. En dan kom die branders van die inkomende gety. En het vernietig ons imposante bouwerk. Ons harde werk word weggespoel en platgevee. Maar wacht, sê Paulus, nie alles gaan verby. Wat bly, lieve vriende? Geloof en hoop en liefde. En die grootste hiervan, groter as alles anders, is die liefde. Nou, jy ken seker die bekende graffiti skilder Banksy. Sy heel bekendste werk is in Londen, en dit is hier die dogtertjie. Dit het eintlik 'n geskiedenis. Dit was in Londen en toe het die munisipaliteit dit weggeverf en toe het dit weer daar aangebring. Hier die dogtertjie met die ballon is 'n prentjie van skoonheid en weerloosheid. Die prentjie laat my dink aan die geloofspad, wat nie iets kragdadig is nie, maar weerloos. So weerloos, omdat ons dikwels sukkel om ons geloof te bou. Ons sukkel om te bly hoop. Die woorde op die muur langs die prent is, "There is always hope." En die ballon wat in die lug zweef is 'n hart, is die liefde. Banksy skilder hier die hoop en die liefde en die weerlose pad wat ons loop. Die simbole vir geloof en liefde en hoop is 'n kruis en 'n anker en 'n hart. Die kruis is Jesus se teken. Dis die teken van sy lewe en sy sterwe. Die kruis roep geloof in ons wakker. Selfs die man langs Jesus aan die kruis sien aan Jesus dat hy die Christus is en kom tot geloof in hom. Die anker is natuurlik noodsaaklik vir elke skip. Sonder die anker kan 'n skip die koers kwytraak. Of kan hy wegdryf in 'n storm. As die storm kom, dan gooi die skip anker. En die hart? Die hart is die liefde. Dit wat Paulus sê, wat hier niks oortref word nie, wat dieper en groter is as alles anders. In Holland is dit baie, baie mooi kerkvenster. Dit is eintlik 3 vensters en daarop is die kruis en die anker en die hart uitgebeeld. Nou, bedags as mens binne in die kerk sit, dan sien jy geloof en hoop en liefde. Maar, in die aand, as die ligte in die kerk brand, dan sien verbygangers van buite dit anders. Hulle sien liefde en hoop en geloof. Waar daar liefde is, waar mense liefde ervaar, waar mense met liefde behandel word, daar begin ons hoop en daar wil ons waag om dit te glo. Weet jy, mense bevraagteken soms die liefde. Hulle voel dis 'n bietjie swak, dis 'n bietjie feeble. Ons het iets meer kragdadig nodig om die wêreld mee te verander of reg te maak. Nou, ons weet wat die kragdadige optrede van mense deur die geskiedenis gebring. Daarteenoor vier die Bybel die fees van die liefde. Van God se liefde en van die liefde wat mense teenoor mekaar kan gee. Die Bybel vir mekaar kan gee. Die Bybel is 'n liefdesboek. In die liefde ontdek ek die diepste geheim van my lewe en van my eie menswees. Ontdek ek wat 'n groter as lewe moontlik maak. En ook hier die brief van Paulus besing die skoonheid en die krag en die waardevolheid van die liefde. Liefde is nie sentiment nie. Liefde is die antwoord, dis wat die wêreld so bitter en dringend nodig het. Vriende, die probleem is dat ons nie baie standhoudend is in ons liefde nie. In Hosea 6 vers 1 tot 6 vra God, wat sal ek met julle doen? En die probleem is die volk se liefde.
God se hele liefde is soos 'n morevolkie. Dit is verskriklik mooi as jy daarna kyk. Maar sodra die son heeltemal opgekom het, dan is dit weg. En dan het dit verdwyn. Ons weet mos hoe wispelturig ons liefde kan wees. Hoe maklik ons dit kan terughou of kan weerhou van ander. Maar in Hosea 11 sê God, ek moet jou prys gee want jou liefde is so wisselvallig. Maar ek kan dit nie oor my hart kry nie, my liefde brand te sterk vir jou. Is hierdie nie 'n geweldige teks nie? Dis een van die mooiste verse in die hele Bybel. Dis vir my die hart van die evangelie waar God sê, ek kan jou nie prys gee nie, my liefde brand te sterk vir jou. Ons heil, liewe vriende, hang nie af van ons liefde, ons trou en ons geloof nie. Maar van God se troue liefde. Dit is 'n enorme troos. Want ons liefde en ons geloof en ons hoop skiet gewoonlik ver te kort. Liefde, liewe vriende, is onvervangbaar. Al sou ek in tale praat en profeteer en al die kennis hê en selfs verbuisterende geloof besit, maar ek het nie die liefde nie, dan is dit alles net 'n geraas. Dis 'n gebabbel sonder hart. Wat maak hierdie liefde? Hierdie liefde laat ons sien. Hierdie liefde laat ons met nuwe oë kyk. Ek het begin met Tolstoy se storie van Martin die skoenmaker, wat besef het waar ek liefde gee, waar ek liefde deel, daar sien ek vir God. Maar liefde laat ons ook na mekaar nuut kyk. In Filippense 1 vers 10 skryf Paulus, ek bid dat julle liefde sal toeneem in begrip en fyn aanvoeling, sodat julle die dinge sal kan onderskei waarop dit regtig aankom. Hy sê ek bid dat julle liefde meer sal word sodat julle beter sal kan sien, en hoe meer jy liefhet, sê hy, hoe meer verstaan jy ook. Soos jou liefde meer word, word jou begrip vir mense meer. En hoe meer ons lief het, hoe fyner is ons aanvoeling. Hoe sensitiewer leef ons, hoe mooier en dieper kyk ons. Daarom skryf die filosoof Hammarskjöld, skryf, liefde beteken om esteties te leef. Nou met esteties bedoel hy nie in die eerste plek skoonheid nie, hoewel hy dit ook bedoel. Die woord esteties kom van die Griekse woord aesthesis. En dit beteken letterlik vertaal om waar te neem. So hy sê, in die landskap van menslike weerloosheid moet mens werk met meer as 'n etiese vraag. Hy sê, dis nie so belangrik wat is reg en wat is verkeerd nie. Dit sou die etiese vraag wees. Hy sê, die vraag wat ons moet vra is 'n estetiese vraag. Wat is die kuns van die lewe? Waarop Kierkegaard antwoord, die liefde. Hy sê dit in sy boek Works of Love. Die liefde. Die liefde is die diepste lewenskuns. As ek lief het, leef ek met ander woorde esteties. Ek bring skoonheid in die lewe van ander mense. Ek neem fyn waar. Ek is besig met die kuns van die lewe. As ek esteties leef, dan leef ek skepend. Die liefde maak van ons almal kunstenaars. Elke een van ons word 'n kunstenaar as ons liefdevol leef. Ons word lewenskunstenaars. En wat ons skep, is ruimtes en 'n atmosfeer waarbinne mense die liefde beleef. Miskien kan ons onsself afvra, wat is die atmosfeer in ons huis, in ons gesin, in ons werksplek? Wat is die ruimte wat ek skep daar waar ek leef? Ons het die afgelope weke met hierdie reeks dikwels gesê dat Paulus wil hê ons moet met die regte lens na die lewe kyk. Ons kyk baie keer met die verkeerde lens. Soms kyk ons met 'n lens van vrees of haat.
En weet jy, dit beïnvloed hoe jy na alles in die lewe kyk. Oral waar jy kyk, beleef jy dinge wat jou kan bang maak of wat jou kan kwaad maak, as dit die lens is waardeur jy kyk. Die mense in Korinthe kyk met 'n lens wat die hele tyd vra, wie is die beter een? Wie is die mooiste en die beste gawes? Wie van ons is die belangrikste? Wie van ons maak die meeste saak? As ek met 'n verkeerde lens na die lewe kyk, dan trek dit alles skeef. Dit maak my lewe kleiner as wat God dit bedoel het om te wees. Dit verwring die werklikheid. As ek met 'n lens van vrees kyk, dan is dit hoe ek die hele lewe sien. Dis is om 'n vuil bril op te hê. Die eerste dag met Frits se preek het hy sy bril opgesit en gesê, nou kan ek duidelik sien. Nou, om met 'n verkeerde lens na die lewe te kyk, is soos om 'n vuil bril op te hê. 'N bril met 'n vuil kol. En oral waar ek kyk, sien ek hierdie vuil kol. Maar as ek met die lens van die liefde kyk, dan bring dit alles in fokus. En dan sê Paulus, dan, as ek so kyk, dan sien ek ook wat is die dinge in die lewe wat regtig saak maak. Weet julle, ons is almal van ons so geneig om dinge wat nie regtig belangrik is nie, baie belangrik te maak. Ons is vreeslik besig met dinge wat nie regtig so belangrik is nie. Net soos die mense van Korinthe in hoofstuk 12, in ons gesinne en tussen ons vriende en in ons huise, is ons die hele tyd besig om klein dingetjies groot te maak. Ons blaas dit op en ons maak dit belangrik en ons bly besig daarmee en ons maak mekaar partykeer klaar daarmee. En weet jy wat gebeur? Terwyl ons so besig is met die klein, onbelangrike goedjies, is die belangrike dinge, oomblikke partykeer, wat heilige oomblikke kon wees, mis ons dit soms. Dit gaan by ons verby. Ons sien dit nie eers raak nie, want ons was besig met die klein dingetjies. Ons gee nie genoeg aandag aan dit wat regtig saak maak. Paulus sê, as ons met die bril van die liefde na die lewe kyk, sal ons al hoe meer onderskei wat is die dinge wat regtig saak maak. Willem Jordaan skryf, drie dinge gaan nie verby. Die ongeloof, die wanhoop en die liefdeloosheid. En die grootste hiervan, die blywendste, is die liefdeloosheid. Ons weet dat dit waar is uit ons eie lewens. Ons verval so maklik in wanhoop. Ons geloof word so maklik geskud. Ons twyfel so gou. En ons tree so maklik liefdeloos op. Maar ons het ook so baie liefdeloosheid al ervaar. Dietrich Bonhoeffer verstaan dit en daarom skryf hy hierdie gebed. Hy sê, Here, skenk aan my geloof wat my bevry van my twyfel. Skenk aan my hoop wat my beskerm teen wanhoop. En skenk aan my liefde vir God en vir mense wat haat en bitterheid uitwis. Hy verstaan dat dit iets is wat geskenk word. God roep ons nie op om iets te wees en te doen en te gee wat hy nie self ook vir ons gee. Liefde begin by God. Ons het lief omdat God ons eerste lief gehad het en daarom kan ons bely waar daar liefde is en deernis, daar is God. Maar ook waar God is, daar is liefde en deernis moet. Ek wil afsluit met die lied van Herman van Veen, die Nederlandse sanger. Hy sing, al kon ek die tale van engele praat, maar ek het nie die liefde nie. Hy sê dit 'n bietjie vreemd, maar hy wil juist iets sê van niks. Hy sê, dan is ek 'n sak. Al gee ek jou die mooiste dinge. Al gee ek vir jou alles wat ek het. Maar ek gee jou nie die liefde nie.
gee ek vir jou niks. Liefde is teerheid, liefde is 'n ewigheid in 'n sekonde. Al hou die hele land 'n kollekte vir 'n skitterende doel, maar ons het nie die liefde nie. Dan was dit alles net 'n show, sê hy. Liefde gee aan die lewe sin. Liefde is vir iedereen van alles die begin. Liefde is, vul dit self maar in. Amen. Here, ons wil ook vanoggend bid, skenk ons geloof wat groter is as ons twyfel. Skenk ons hoop wat die wanhoop in ons lewens verdryf. Skenk ons liefde wat groter is as ons eie liefdeloosheid waarin ons baie keer verval. Skenk ons liefde vir u en vir mense. Liefde wat haat en bitterheid uitwis. Liefde wat my help om te vergewe. Liefde wat my nuut na mense laat kyk. Wat my sag na mense laat kyk. Amen. Vriende, daar is geleentheid vir jou dankoffer en om ook so vir die Here dankie te sê vir sy sorg in ons eie lewens en vir sy betrokkenheid by ons. U weet dat ons werk voortgaan, die kerk bly die kerk, al is ons nie so in ons gebou by mekaar nie. En u dankoffer maak ons voortgaande werk ook moontlik. Baie dankie ook daarvoor dat u elke week of wanneer u kan, ook op 'n manier die gemeente se werk moontlik maak. Vriende, na die seën wil ek jou tog vra om nie af te sit nie. Die studente gemeentes in die land het 'n lied opgeneem saam te blessing, elkeen in hulle eie huis en al die verskillende gemeentes het dit uiteindelik bymekaar gesit en dis 'n seënlied vir ons land. En ek wil jou regtig nooi om daarna te luister. Hulle het, jy sal sien, daar's 'n klompie studente en elke keer in naam van 'n gemeente en dan universiteitsoord en dan kandelaar en soos al die verskillende gemeentes daar. Dit sal baie lekker wees as jy saam kan luister na die lied. Nadat ons die Here se belofte van seën ontvang het. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here se liefde sal jou omhels en dit sal vir jou genoeg wees. Die Here sal jou gebede verhoor en vir jou sy vrede gee. Amen. Ons luister na die blessing. Draai om na jou toe
your family and your children and their children and their children. May his favor be upon you and the thousand generations and your family and your children and the children and the children. Mag zij zien op jou is in duizend generaties, je familie en je kinders, in al kinders, in al kinders. Mag zij zien op jou is in duizend generaties, je familie en je kinders, in al kinders, in al kinders.